Goeiedag, ek is Morney Creer en van nou af, maandag met Morney, gaan ons hierdie podcast hê waar ons met baie awesome mense, ons gaan partykeer 'n bietjie lag, partykeer 'n bietjie huil, ons gaan mekaar challenge, maar hierdie gaan 'n podcast wees wat elke maandag gaan uitkom, waar ons net oor klomp dinge gaan gesels en net reël wees. So in dit, vandag is ek baie bevoorreg om saam met my te hê Kenneth de Kok, saam met my Chris Adams te hê. Hierdie ouens is vriende en hulle is lank in die bediening saam en ons is lief vir die Here, maar hulle is daar om 'n fantastiese rol te vervul. En hulle is heidaglik by Grace Online. Kenneth, wie is Grace Online? Grace Online is 'n revolusionêre beweging. Dit is nie net 'n normale recovery program nie, dit is 'n beweging met 'n mission, dis 'n community van mense wat bymekaar kom, wat mekaar ondersteun om te herstel. Herstel van wat? Dis die groot vraag, né? Om te herstel van pornografie en seksuele kompulsiewe gedrag. En dit is 'n massive issue. So Grace Online het 3 bene waarop ons staan, net om so vinnig vir jou te verduidelik. Die eerste hooffokus van Grace Online is om manne te help wat 'n skuldgevoel het en wat voel, eerlikheid, ek wil nie meer hierdie ding doen nie. Ek wil ophou hiermee, ek het al probeer, ek het al vir myself daai belofte gemaak en ek kry dit nie reg om op te hou nie. En dan oor en oor dieselfde ding te doen. En weet jy wat, daar's baie sulke manne. Dis die eerste hooffokus van Grace Online. Maar die tweede hooffokus is om die vrou, en ek dink hierdie is 'n area wat min mense verstaan wat is die impak van daai aspek. Wanneer 'n man betrokke is met pornografie, dan beleef sy vrou ietsie wat hulle noem betrayal trauma. So dit tref haar hart en sy voel haar waarde is verpletter en hoekom was ek nie goed genoeg nie. So die tweede fokus van Grace Online is om vrouens te help te ondersteun deur daai hele genesingsproses. En dan die derde fokus van Grace Online is om verhoudings te herstel. En dis regtig waar my hart lê, is om manne te help om sy vrou se hart terug te wen en vir vrouens om 'n geleentheid te gee aan haar man om te sien of hy bereid is om te veg vir haar. Weet jy, elke vrou wil hê dat haar man vir haar hart moet veg, regardless of hierdie issue daar is of nie. Dis maar net hoe vrouens in mekaar geweef is. So dis wat Grace Online is in 'n neutedop, Morney. Ek is so bly ons praat oor pornografie, want ek dink nie net buite nie, maar binne in die kerkgemeenskap is dit kritiek om oor te gesels. Chris, miskien kan ek jou vra, hoekom sal ek pornografie of mense, hoekom gebruik mense pornografie as 'n crutch? Weet, miskien gaan dit rof in hulle lewe, hoekom divert hulle na iets soos pornografie toe? Morney, ek dink, voordat ons na daai vraag spesifiek toe gaan, kom ons kyk bietjie of dit regtig so erg in die kerk is. Ek meen, ons heel eerste gedenkwyse is dat dis kerk, dis nie supposed om hier te wees nie, dis kerk, die Here sal my genees van dit, en as mens kyk na die studies wat uit is, dit is shocking statistics wat hier is. So, algemene gebruik onder Christene, okay, 64% van Christenmans kyk ten minste 1 keer 'n maand pornografie, okay, 15% van Christen vroue kyk gereeld na porn, okay. So, en dit is nie onder ons nie, dit is die Barna groep wat hierdie studies bevind het. Onder jong Christene, en ek praat van 18 tot 24, spring hy nommer na 76% wat aktief soek na pornografie, en slegs 32% glo dat dit is verkeerd. Okay? Dis binne in kerk. Dis die gehoor wat daar sit. Dit is jy wat nou kyk. Dit is hoe erg dit daar is. Nou kyk ons na die leierskap. En hier's waar dit bietjie shocking raak, want mens wil geen pastoor of enigiemand sleg praat nie, maar die werklikheid is, dat 57% van pastore sê pornverslawing is die mees vernietigende probleem in hulle gemeente, 75% voel nie toegerus om te help nie, okay? En 57% van predikante tans, of in die verlede, sukkel met dit. So meer as halfte van 'n pastoor, predikant, priester, noem hom wat jy wil, sukkel met 'n pornverslawing homself. So, voordat jy aangaan na miskien nog statistieke, daarom het julle gevoel, hoorie, ons sien hierdie skreeuende probleem, hierdie mense wat uitroep vir hulp, en omdat daar nie juis hulpbronne is nie.
Grace Online, ons het begin 'n program op die been sit, juis om mense, en soos jy gesê het, huwelike, vrouens te ondersteun deur pornografieverslawing. Ja, en dis die ding, so ons Kenneth het dit so mooi aangeraak. Ons is 'n program wat glo in daai community. Soos wat kerk 'n community is, bou ons daai community. Nie 'n community van outcasts en shameful mense nie, maar 'n community van mans en vrouens wat opstaan, wat sê, hierdie is 'n probleem. Ek wil nie net deel word van die statistiek nie, maar ek wil deel word van die statistiek wat sê ek's vry en ander mense ook help. Kenneth het 'n amazing ding wat hy sê, hy sien community as 'n common unity. So ons is daar, ons het ietsie in gemeen, maar ons staan as 'n eenheid saam. En ons veg hierdie ding saam. Dis no man left behind. Ons is daar vir mekaar en ons dra mekaar. En die jare wat hy in die kerk was, glo ek dit het daai community ding gebou, van as ons nie daar vir mekaar is nie, hoe gaan ons dit breek? Hoe gaan ons hierdie siklus kan breek? Ek's mal oor dat jy sê dit nie is shameful. Ons is daar kom manne hier aan, dalk vrouens hier aan en hulle wonder. Hoorie, ek is nou verslaaf aan pornografie. Gaan hulle my judge? Gaan Grace Online my nie name and shame nie? En Chris, dankie. Dankie dat jy dit duideliks maak dat julle ouens daar is vir herstel. En dit gaan nie oor ek is beter of minder beter nie. Ek kom maar aan en sê ek het 'n probleem, help my. En ek's bereid om daaraan te werk, want dit gaan oor community. Ek wil hierdie vra, wat doen dit aan my kop? Wat doen dit aan my hart en my lewe as ek besef ek het 'n probleem? Wat doen dit? Ek dink, laat Kenneth hierheen vat. Wat doen dit in my kop, in my hart en in my lewe? Weet jy, ek werk nou al 28 jaar lank met verslawingsissues, Morney. Heerlikheid, ek weet nie hoe ek dit survive nie. Maar dis lekker, ek love it. Dis vir my amazing om daai transformasie te sien. En na al hierdie jare wat ek voltyds op hierdie goeters fokus, groot gedeelte van dit, het ek agtergekom dat pornografieverslawing is een ding. Dis een ding en dit is onvermoë om met emosies te kan deel. Dis wat dit is. Inability to deal with emotions. Nou as jy die gemiddelde Suid-Afrikaanse man vat, jy weet ons is baie gedetermineerd, emosies is maar laag op die lys. Cowboys don't cry, daai tipe van ding. So hierdie gedrag verdoof my emosionele gedeelte. En in ons brein is daar 'n struktuur wat hulle noem die amygdala. Nou, snaakse naam, maar die naam is nie belangrik nie, die funksie van hierdie gedeelte van my brein is belangrik. En daai gedeelte van my brein bevat die vlug, die veg of die vries, daai mentaliteit, daai fight of freeze gedeelte. En wanneer ek pornografie kyk, word dit verdoof, dit word vernam. Dit word genam, dit word verdoof. En dan is daar 'n gedeelte van my brein wat afgeskakel word. Nou die realiteit is dit, Morney, dat ons kan nie selektief ons emosies verdoof nie. Of jy verdoof alles, of jy verdoof niks nie. Jy kan nie net sê, yes, ek het nou 'n tawwe dag gehad. Stres is een van die grootste dinge. Nou gaan ek porn kyk en ek gaan nou net bietjie van die stres ontslae raak en so voorts. Jy verdoof nie net die stres nie. Jy verdoof jou liefde vir die Here. Jy verdoof jou passie vir God. Jy verdoof jou liefde vir jou vrou, jou gevoel van kinders, die gevoel van vertroue, van belangrikheid. Die negatiewe emosies word ook verdoof in daai proses. So dit is wat dit doen in jou liggaam. Jy weet, en ek dink jou brein is maar die belangrikste gedeelte van jou liggaam. Daar's 'n klomp ander fasette ook wat minder belangrik is, maar daai emosionele verdowing. Nou het ek al gesien oor die jare, as mense committed is, en hulle begin te herstel, hierdie emosionele gedeelte van die brein begin weer aangeskakel te word, hoe die manne begin excel en te begin groei, en begin word wie hulle veronderstel is om te wees. Kenneth, sal julle ons kan help, die manne, die mense wat hierna kyk, sal julle ons kan help dat daai brein weer aangeswitch word? Hoe deel jy met goeders? Hoe word jy weer gesond? Absoluut, Morney, absoluut. Dit is ons hele mission, dis waaroor dit gaan. Ons wil in die kerke begin 'n boodskap bring van jy kan gesond word. En nie net gesond word in die normale tradisionele sin van die woord is om mense dink om op te hou om dit te doen. Maar as ek opgehou het om te doen wat ek nooit veronderstel was om te doen nie, het ek nog niks bereik nie. Jy weet, die genesingsproses gaan oor om te recover, om te reclaim dit wat ek verloor het in die proses, en dis ons mission. Jy het net nou iets gesê wat ek nogal opgetel het. Ek dink ouens sê hulle verhouding, nie net met hulle familie, maar met die Here, voel hulle ly skade.
Hoekom voel jy ouens skuldig dan? Jy gebruik pornografie, nou het jy nie vrymoedigheid om met die Here te gesels nie. Is dit een van die redes miskien? Ek dink absoluut so, of nee, ek dink nie so en ek weet dit. Ek as 'n predikant wat vir jare in die bediening was, het gesukkel met hierdie probleem week in en week uit. Dan het ek op die stage gestaan en ek het gepreek vir mense en daai selfde dag het ek geval in die gat in en dan môre voel ek soos 'n daai gevoel is horrible en ek haat dit. Ek wil dit nooit weer in my lewe gevoel nie. Daai skuldgevoel, ek het die Here teleurgestel. Ek het my mission verkoop. Ek is besig om my plek in die lewe te verloor. Jy weet, ek kan nie kom by wat ek moet wees en wat ek moet bereik nie. Daai impak word definitief geïmpakteer. En ek wonder of daar mense in die kerk is wat dit nie voel nie. Dit sou vir my nogal 'n vreemde ene wees. En weet julle by Grace Online, jy het nou gesê, daai vraag Jan Chris was vir my baie goed. Is dat ons shame nie mense nie. Ons celebrate mense. Ons het die vermoë aangeleer oor dekades amper al om gedrag van identiteit te skei. Ek is nie wat ek doen nie. Ek is wie die Here sê ek is. En kom ons funksioneer volgens dit, maar in dieselfde asem celebrate ons dit as jy jou seer en jou stikkend en jou gebrokenheid kan bring en kan deel met broers. Want daar's 'n ander beginsel wat Chris my nou van herinner het wat in die CrossFit gyms gebeur. Wil jy gou daaroor gesels? Ek kan dit self sê. Ja, so dit wat ek vir Kenneth net weer geherinner het, want dis iets wat hy sterk oor teach, is shared brokenness builds stronger bonds than shared beliefs ever could. Okay, so dis 'n mondvol. Maar wat dit beteken is dat as jy in 'n gemeenskap is waar jy jou hartseer kan deel, waar jy jou pyn kan deel, waar jy jou trauma kan deel, bou dit die sterkste band as wat jy in 'n gemeenskap is net wat ons almal dieselfde ding glo. So in kerke is dit wat gebeur. Ons almal kom saam op 'n Sondag en ons is hier vir een doel. Ons wil die Here loof en prys, maar dit gaan dieper as dit. En dit is waar dit inkom van ons share ons brokenness. Ons raak kwesbaar voor mekaar. En dit was seker my grootste journey as 'n Christen man, is om kwesbaar te raak. Nie net voor mans nie. Kyk, want dit is 'n ding wat makliker oopmaak teenoor mekaar as ons dieselfde ding meer sukkel, maar teenoor ons vrouens ook. Om daai vulnerability, om daai masker te laat sak, om daai te doen, oor te gaan na dit toe. Dit bou ons sterker band. So daai shared brokenness, as jy kan met jou vrou, met jou kollegas, met jou mense wat saam met jou kerk toe kom, as jy dit kan neerlê en sê, ek sukkel met hierdie, kans is goed, hy gaan sê, ek ook. En dit is wat ons wil hier kom doen. Ek wil jou amper 'n ander vraag vra, maar ons gaan bietjie later oor die program meer praat. Maar vir nou, sien julle dat die herstel, manne wat deur die program gaan, en daar's gesond word tyd. Hoe amazing is dit, dat mans en vrouens, mans en gesinne, weer reconcile, omdat daai ou se kop anders geprogram word. Julle kan nou al die getuienisse sien, hè. So die rewards is soveel groter. Weet, julle kan seker aan 'n paar voorbeelde dink, van mense wat al deur die Grace Online program is, pornografie verslawing, en net sien maar wat, hierdie gesin kom weer by mekaar. Men ken nie vandag, is daar een wat jy miskien aan dink? Ongelooflik, ek dink aan 'n spesifieke koppel, hulle 2 maande terug betrokke geraak by ons, 2 maande. Vir ek dink die vrou het gesê 20 jaar of ietsie wat hulle getroud is, het dit vir haar gevoel sy is nommer 10 op die lys. Sy feature nie, hy's betrokke met allerlei ander goeters en ander vrouens en ander mense en ander dinge, maar alles skelm, nie openbloot nie, kerkmense, awesome mense van aansien. En na 2 maande sit hulle nou 2 dae terug in ons kantoor of online en sy sê, weet jy wat, ek het my man terug. Vir die eerste keer in my lewe voel dit vir my, hy sit my heel eerste. Weet jy Morney, en dis nie net te sit langs mekaar so en ja. Jy weet, ek het my man terug nie. Dit is sy lê op hom en sy raak aan hom, jy weet, en ek wil nou nie demonstreer, dis swinkies en dis drukkies, jy weet, iemand wat nou in sy 50's is, so jy wat sê jarig getroud is. En jy sê eintlik hulle harte connect weer met mekaar. Absoluut. Maar met hier ook en hier ook. Yes. Ja, is amazing. Amazing. Ek wil dalk net aangaan, Chris, ons het begin oor praat. Ek sê vandag, hoorie, ek hoor wat julle manne sê, ek wil graag uitkom en sê, hoorie, ek sukkel met pornografie. Ouens wat hierna luister. Gaan die ouens nie voel, nou dat ek uitkom,
ek gaan nou geshame voel, ek kom ewe skielik en ek praat nou hier oor, wat gaan die gevolge hiervan wees? Want dit gaan maak of ek gaan iets doen of nie gaan doen nie. So Morney, ons sit met twee kante. Okay? Een, ons gaan nie naïef wees tot die feit dat die samelewing wat ons in lewe, in een kant sê hulle, seks is net seks en jy kan doen net wat jy wil. En die oomblik wat jy sê ek sukkel daarmee, dan word jy geshan. Okay? Daar is daai mense. Maar dan is daar 100% ook 'n flip side wat sê dat dankie dat jy oopgemaak het. En daai mense wat jou gaan shan, is in anyways nie die moeite werd om jou lewe te hê nie. Maar die crux van dit is dat daar is 'n amazing groep mense en ek glo dit in hierdie kerk ook. Wat as jy uitreik, sal hulle help in plaas van afskiet. Sal hulle opdan in plaas van wegdraai. En dit is wat ons wil inkorporeer hier by julle, om daai veilige vesting te genereer, waar mans en vrouens kan kom en sê, ek sukkel, maar ek weet julle sal kan help. Want die ding wat ons moet besef, is dat 'n pornografie of 'n seksverslawing staan bekend as die silent killer. Want ons kan hier sit, ons kan hierdie interview gehad het, en jy weet nie ons sukkel daarmee nie. As ek nie bereid is om te sê, hallo, help, ek sukkel met hierdie nie, sal jy nooit kan weet nie. Dis nie soos 'n drank of 'n dwelm of 'n ander verslawing, wat jy kan ruik of wat jy kan sien, lippe of hande of fidgety. Dis 'n ding wat jy in jou donker tye doen. Ja. Daar waar net die Here weet wat aangaan, wat ons baie keer dink hy doen nie. En dis daai ding wat ons moet in die lig bring. Want hierdie silent killer is 'n killer. Hy kan doodmaak. Ons weet van soveel mense daar buitekant wat nie bereid was om sy vrou te vertel van hierdie nie, wat nie bereid was om te sê, om na ons te kom, na die pastoor of hoe ook al, wat hom net by homself hou, en wat later aan selfmoord pleeg, en wat later aan sy werk verloor, en wat later aan heeltemal van sy gemeenskap afgesny word. En dan vra ons hoekom, maar as omdat hy alleen met hierdie geworstel het. En ons wil net die stage gee vir hierdie om mense vorentoe te kan kom, sonder judgment, sonder shame, sonder resentment, oop, eerlik, rou, kwesbaar, maak ons dit oop vir mekaar. Nou dat jy daarvan praat, meen ek is lank in die bediening self, en ek weet vir 'n feit, nie almal sê dit nie al die kappels sê dit nie, maar ek weet vir 'n feit dat daar huwelike vandag nie meer saam is nie, as gevolg van pornografie verslawing, waar die mans, ek weet hierdie kappels as hulle uit mekaar uit, maar die mans, hulle self in hulle huis toesluit vir 3-4 dae, afvat by die werk, en net verslaaf is, deurnag pornografie kyk, en daai huwelike het dit nie gehou nie. So ek weet, party mense sê ek is dalk nie so erg nie, maar dit kan wees, ek kyk in my kar, dit kan wees, ek kyk gou in my kantoor, dit kan wees, en al hierdie goed is silent killers, Chris. Weet, so, ja, ek doen nie dwelms nie, maar ek dink pornografie, verslawing is pretty much up there, maar dit verwoes jou verhouding met die Here, en met jou familie, en met jou vrou, so ons gaan definitief nou 'n bietjie begin, meer fokus oor die program, maar Ken wil iets uitbrei. Ja, ek wil by sê op daai punt, as ek 'n man was en ek het na 'n video gekyk waar ons praat van jy met jou vrou sê, ek so gehardloop het vir die berge, jy weet, sê ons werk nie so nie, dis nie die punt van julle ding, ek sê nie vir enige iemand daar buite, jy moet nou jou vrou gaan vertel al die goed wat jy doen nie. Wat Chris sê is, daar's 'n gemeenskap van mense wat jou gaan ontvang en gaan hoor waar jy is, jou gaan nie veroordeel nie, wat jou gaan liefde gee, wat jou gaan aandag gee, wat vir jou hande gaan klap, nou frons die vrouens so vir my, wat vir jou gaan hande klap as jy jou seer share, dan is die vrouens soos, hoe gaan hulle hande klap? Nie dat hy dit goed gedoen het nie, dat hy die guts gehad het, om sy hart oop te maak, daai shared brokenness wat Chris van gepraat het. So hierdie is 'n absolute uitnodiging. Jou vrou, jy hoef nie jou vrou te sê nie. Nee, jy reik uit, vat die eerste stap en praat met ander manne daaroor. Dalk verander die situasie so dat jy nie nodig het om met jou vrou te praat nie. Jy weet, ek dink enige vrou gaan daaroor ook frons, maar ons probeer altyd in die lig te lewe en daar is 'n commitment om in die waarheid te bly soveel as moontlik. Maar dis 'n oop uitnodiging. So Ken, jy sê eintlik, is daar 'n uitweg? As ek met pornografie sukkel, is daar 'n uitweg? En geef ons, wat is die uitweg? Weet jy wat,
ons het eintlik klaar geshare. Dit is daai shared brokenness. Bereidwilligheid om my hart te deel, om te snaaks die woordjie communicate en community amper dieselfde klink. Jy weet, in common unity deel is van die communication wat moet plaasvind. Jy weet, as jy dink daaraan, dit gaan oor om te praat oor my emosies. Dis die hele geheim. Maar met wie? Dis die probleem. Die probleem is met wie? Met wie praat ek hier oor? Jy weet, en dan weet ek baie manne gaan na hulle predikant toe, hulle gaan bid, kry gebed en 3 maande later is die probleem terug. Want dis 'n probleem wat ek aanhou mee moet deel. Ek kan nie net een keer gaan vir gebed en nou is ek vry nie. Dit is 'n pad van disippelskap. In liefde wat gestap moet word saam met iemand. So hierdie program werk, heel in die begin, die eerste fase het ons 'n gedeelte in die proses wat gaan oor emosionele regulering, en dit is emosionele regulering op 'n manier wat my connect in 'n community in. So daar's 'n klomp beginsels wat ons daar toepas. Dit gaan oor journaling, dit gaan oor sharing, dit gaan oor emosies te identifiseer in myself. Die tweede gedeelte van die program gaan oor voorkoming. Interessant dat ons eers die emosionele verrykingsproses doen, en daarna. Hoekom? Want dit is die wortel. Dis die wortel. Yes. Ja, inability to deal with emotions. Ja. En dissiplines koppel vir my so mooi in die woordjie disciples. As jy 'n disipel is van Jesus, dan is die roeping om 'n lewe van dissiplines te stap. En dit is die fondasie. Ons hou mekaar accountable. Ons hou mekaar aanspreekbaar. Ons hou mekaar se voete teen die vuur en sê, jy het gesê laasweek jy gaan dit en dit doen vir jou herstelproses. Het jy dit gedoen? Nee, ek het dit gedoen. Hoekom het jy dit nie gedoen nie? Weet jy wat? Ek was verskriklik besig by die werk gewees. Ek het nie kans gehad om dit te doen nie. Is dit 'n verskoning of is dit 'n rede? Dis 'n verskoning. Okay. So hoekom het jy dit nie gedoen nie? Ek het dit nie gedoen nie want eintlik was dit nie belangrik genoeg vir my nie. Is dit 'n verskoning of is dit 'n rede? Dis die rede. Nou vat ek verantwoordelikheid hier binnekant. En dit word gedoen in 'n spasie van liefde, waar al die manne sê, ja, ons almal is skuldig, maar ons aanvaar dit, ons sien wie jy is, separating identity from behavior. Jy is verantwoordelikheid. Vat verantwoordelikheid. Wat gaan jy hierdie week doen? Hierdie week gaan ek 20 journals skryf. Nee. Dit is onrealisties. Die lowest hanging fruit, wat is die kleinste dingetjie wat jy kan doen, wat jou gaan help om uit te kom by, weet, om 'n stappie beter te wees in 'n week. En toe sê ek, Ken, ons gaan vir julle tools in die hand sit. Weet, na emosioneel gaan jy na tools toe. So daai tools gaan kom oor hoeveel weke, is elke op sy eie pas, weet, hoe werk dit? Ja, dit hang af van persoon tot persoon. Dit is 'n selftempo proses. Jy stap dit, daar's 3 ek het nou gepraat van die 3 fokuspunte, die manne, die vroue en die verhoudings. So ons meganismes wat ons gebruik, daar's ook 3 verskillende meganismes. Die eerste ene is iets wat ons noem 'n battle station. Dis eintlik 'n WhatsApp groepie. Dit is net 'n WhatsApp groepie waar manne 2 of 3 keer 'n week met mekaar emosioneel incheck. Hoor jy ons, ek gaan deur 'n heavy stresvol tydperk. Die hond het al weer die kat gebyt hierdie week. Jy weet of whatever in sy situasie is. En ek voel kwaad vir hierdie kat of hierdie hond, ek moet hom nou weer, weet hulle net hulle harte uitpraat, die goedjies wat irriteer. En dan respond ander manne ook oor 'n WhatsApp met mekaar, en daar's 'n punte en daar's 'n mission for the week en daar's 'n klomp dinge wat saam met dit gaan, en dit bou community. So is dit so 30 sulke klein battle station groepies wat ons noem, communities waar manne mekaar se harte share wat heeltemal veilig is. Die tweede meganisme is 1-tot-1 sessies waar ons hoor, okay, wat is jou situasie? Waar is jy? Wat gebeur in jou lewe? En as hy vir my vertel wat gebeur in sy lewe, dan van daar af en sê ons, hierdie is 'n toepassing vir dit, hier is 'n toepassing vir dit. Hierdie is nie 'n nuwe ding nie, Morne. Ek doen al hierdie vir 30 jaar amper. Nee, jy's expert. Grace Online is nou al 12 jaar in die gang. Jy weet, ons weet elke tipe situasie is daar spesifieke applikasie wat ek moet, 'n toepassing wat ek moet doen om daarby uit te kom. So eerste fokuspunt is die battle stations, tweede een is 1-tot-1 gesprekke, en die derde ene is 'n groep soos hierdie, waar 'n paar manne mekaar in die oë kyk van oor die hele wêreld af en mekaar 'n paar vrae vra. Jy het gesê laasweek dit en nou het jy dit gedoen, en is dit 'n verskoning of is dit 'n rede? Is dit dis accountable, né? Dis die accountability gedeelte. So as 'n groep manne wat jy met mekaar face to face op 'n Zoom meeting ontmoet, daar's 'n 1-tot-1 gesprek en ons het 'n WhatsApp voice note community waar jy nooit die ou se gesig sien nie. En weet jy wat? Die kans dat jy in een van hierdie ouens gaan raakloop in die Pick n Pay by die melk daar, that's not gonna happen. Die mense is ver verwyder van mekaar. En dis wat dit so aanloklik maak, want daai anonimiteit en daai privaatheid word absoluut beskerm.
Maar dit is scary. Dit vat 'n man op 'n perd om te erken ek het 'n fout gemaak en ek moet herstel daarvan. Ek wil dalk Kenneth hierdie vraag vir jou vra in die Grace Online program. Het julle great testimonies dalk? Maar ons het daar's baie stories. Daar's honderde stories, maar dis 'n sensitiewe ding om oor te praat. Veral as dit mense is wat suksesvol in die lewe is. Ek gaan 'n bietjie uitvra en kyk of ons iemand kan kry wat bereid is om in die lig in te stap en hulle storie te deel. Hoe klink dit? Dankie Christian, dankie Kylen, dat ek vandag julle storie kan hoor. Julle storie van waar het Christian uit pornografie uitgekom het, hoe dit julle twee in julle verhouding geraak het en waar julle nou staan in die pad van gesond maak. So ek sê dankie vir Chris en Kenneth, maar ook vir Grace Online wat letterlik hierdie program daar uitsit vir mans, vrouens om deur 'n gesond word tydperk te kom. En eers sê ek dankie vir julle twee dat julle julle gesigte hier op wil sit. Dis 'n baie privaat, baie diskreet manier van ek wil nie laat die hele wêreld weet dat ek aan pornografie verslaaf is of was nie, maar dit is iets wat ek moet praat want obvious sit Kylen hierso dat dit haar baie geaffekteer. Obvious sit jy Christian dat dit jou baie geaffekteer en julle twee, ek weet nie hoe was julle verhouding geaffekteer deur nie, maar ek wil julle nou hierdie vraag vra. En ek gaan daar begin Christian, as jy bereid is om te antwoord, hoeveel jaar was jy 'n verslaafde van pornografie gewees? So ek dink my eerste exposure aan pornografie was, ek was 9 jaar oud gewees en toe ek 19 is, toe besluit ek om hulp te soek. So ek was volle 10 jaar, min of meer. Dit is hektiek. So ek wil gou julle twee hoor, wat is julle status? Is julle verloof, getroud, like julle mekaar? Of like mekaar? Nee man, ons gaan al uit van hoërskool af, so ons het in graad 9 begin uitgaan, en nou swat ons altyd, ons wag eintlik maar net vir geld om te trou. Kan jy glo dit geld die oorsaak is van nie trou nie, okay, maar julle lyk amazing saam. Hoe het Christian jou genader? Kyk, het hy gesê, hoor ek sukkel hiermee, of het jy agtergekom, hoor hierdie ou wat ek so like is vasgevang in hierdie ding, hoe het jy dit agtergekom? So ek het glad nie geweet nie, ek is in 'n baie, nie maar 'n beskermde huis groot geword, en ek is baie dankbaar vir my ouers daarvoor. So ek het regtig nie eers geweet, pornografie is 'n ding nie, ek het regtig nie geweet nie, so ek het niks vermoed nie, niks geweet nie, en toe ons net so matriek kom, toe het ons al so 5 jaar uitgegaan, en toe het hy vir die eerste keer vir my gesê, hy was al blootgestel aan pornografie, en hy het daarmee gesukkel, en toe, ek het dadelik net in 'n amper half redder mode ingegaan, gedink ek kan hom red, of ek kan iets daaromtrent doen, en homself probeer accountable hou, en so, maar ek dink nie, dis die rol wat 'n vrou eintlik moet vervul nie, is nie redder speel amper half nie, maar toe, 2 jaar later, toe het hy vir my gesê, hy het nog nie die ding oorwin nie. Ja, hy sukkel nog al die tyd, tussen hierdie 2 jaar sukkel hy nog baie daarmee, en ek het baie uitgevra en regtig probeer help waar ek kon, maar ja, so dit was soort van, ek het dit glad nie verwag nie, dit was nogal moeiliker vir my om dit die tweede keer te hoor, as wat dit was om die eerste keer te hoor. Ja, kan ek gou daar pause, jy hoor dit die tweede keer, hoe het dit jou as girl laat voel, as vrou? Het jy gevoel, hoorie, soek hy eerder geluk op ander plekke, is ek nie genoeg in hierdie verhouding nie? So ek wil nie woorde in jou mond sit nie, maar hoe het dit jou laat voel? Ja, ek dink ek het gevoel, asof daar definitief ek nie genoeg is nie, of genoeg doen nie, ek het nie regtig geweet, hoekom dit vir hom so moeilik is, ek kon glad nie indink, hoekom dit so moeilik is om nie net op te hou nie, soos hoekom is dit so gripping, soos hoekom kan hy nie net ophou nie, so dan kyk mens na jouself, en jy dink, dalk is dit ek, dalk mens voel so bietjie minder waardig, my selfbeeld het 'n groot dip gevang, ek dink veral op die ouderdom waar ek ook was, dit is al klaar nogal tydperk waardeur mens gaan, wat mens bietjie jou selfbeeld
is maar so 'n bietjie af. En toe dit het dit net nog erger gemaak. En dan nog boop dit, ons was nog nie getroud nie, so ek was baie onseker. Ek het nie geweet waarheen gaan dit nie. Is ek nou, moet ek vlug, moet ek bly, ek weet nie. Ek het daai vryheid gehad om eintlik maar self 'n keuse te kon neem. So ek was baie onseker. Ek het eintlik maar hulpeloos gevoel so 'n bietjie, ja. Ek dink as ek jou tyd moet gee en ons vat baie tyd, ons het nie nou tyd vir dit nie, maar dan sou jy baie vrouens daar buite sal nou relate met jou. En ek dink die vrouens wil baie keer praat, die mans praat bitter min oor. So Christian, ek genuine salute jou dat jy uitkom en sê, hoorie, ek sukkel hiermee. Ek sukkel met pornografie en ek sukkel al jare daarmee. Ek dink dit sit nie in baie mans om dit te erken nie. En ek dink is jy deel kykend van hierdie program Grace Online, is jy deel van 'n support groep, jy voor ek met Christian praat? So ek het vir 'n rukkie lank was net hy op die program en toe het ek ook so 'n bietjie bygewoon. Maar ek moet sê soos vir my journey lyk al bietjie anders want ek het maar baie meer eintlik maar daai hele situasie net van hy wat my sê en my hele moedeloos gevoel het my eintlik maar net baie nader aan die Here getrek. So ek is eintlik dankbaar daarvoor want dit het my net laat besef hoe afhanklik mens is van die Here om eintlik maar daai perfekte unfailing liefde vir mense te hê. So vir my is dit wat my meer gehelp het en definitief ek voel die Here het mense in Grace Online gebruik om my te herinner van daai waarheid dat net Jesus daai perfekte liefde vir mense kan hê en dit het dit soveel makliker gemaak ook om hom beter te kon ondersteun en hom by te staan sonder dat ek hom hoef te probeer red. Ek moes hom eintlik maar net oorlaat aan die Here, maar dit het 'n hele paar mense gevat in Grace Online wat deur dieselfde ding was, wat maar net eintlik my moes herinner daaraan is om te sê, laat hom oor, soos bid vir hom, soos dis die beste ding wat jy vir hom kan doen. Julle twee, ek chip in, maar julle twee lyk nou 'n amazing couple met 'n great toekoms voor julle. Dankie die Here sien ons soos wat jy Christian sien. So hoor jy, ek is maar net 'n mens wat feilbaar is, mense wat droog maak, mense wat in sonde is, maar ek's onvoorwaardelik lief vir hierdie ou en julle lyk of julle blom en great, maar Christian, ek wil gou by jou intap vir die volgende 2-3 minute. Hoe gaan dit nou met jou? Wat het die program jou geleer? Waar is jy geestelik, emosioneel? Is jy besig om te oorwin? Het jy oorwin? Daar's baie vrae. Het jy checkpoints in plek? Het jy die regte goed? Is jy besig om deur die stappe te werk? Dit babbel baie, maar praat met my. Op die oomblik gaan dit baie goed met my. Kom ek sê dit sommer van daar af. Ek is al so 2,5 jaar deel van die program en ek so 2,5 jaar al nog nie een keer weer pornografie gekyk of gemasturbeer nie. So dis awesome. Wat ek voel ek uit hierdie uitgekry het. Die eerste jaar was ek het baie praktiese tools gekry van Grace Online. So hoe om my emosies te reguleer, te journal, bietjie voice notes te stuur en met mense te connect. Dit het my baie gehelp en ek is nou meer in 'n fase waar ek met ander ouens praat oor lewe. Soos net hoe kan ons beter lewe en meer God-fearing lewe. So ja, ek is tans op 'n support groep waar ek elke Woensdag dan is dit so 5 of 6 ouens en chat ons dan net soos ek gesê en dan praat ons oor die lewe en ons het agtergekom is meer soos dit is 'n leefstyl. 'n leefstyl waar jy meer kan praat oor jou emosies, meer kan sê luister jy, ek sukkel met hierdie ding, hoe kan ek dit beter aanpak? En ja, dit is die eerste jaar was glad nie lekker nie. Dis nou waar jy deur al daai seer moet werk, maar na dit is dit actually net so cool om te sien hoe die Here werk met jou en jy groei eksponensieel van dag 1 af wat jy besluit ek is klaar met hierdie ding. So
Ja, Ek moet jou so gelukwens, so gelukwens en maar julle saam ook, maar die ou wat nou na hier luister, selfs die girl wat hierna luister en sê, hoor ek sien my man is hier, my verloofde, is daar uitweg, is daar 'n way uit? Christian, waar begin jy om te sê, waar begin nou? ja, ek het 'n week terug toe sê ek vir myself, as iemand vir my 5 jaar terug gesê het, oor 5 jaar gaan jy 2,5 jaar skoon wees van pornografie, so ek vir hom sê, jy jok vir my, en ek sit nog hierso en ek kan nie regtig glo hoe ek gekom het tot hierdie punt, behalwe vir die Here wat regtig my uit die duiwel se kloue uitgeruk het nie, want ek weet in myself gaan ek nie hierdie reg kry nie, en as ek probeer staat maak op my eie krag om in die toekoms in te gaan en te sê ek het hierdie ding nou onder beheer, ek het niemand se hulp nodig nie, dan weet ek is op pad agteruit. So ja, om oor te gee eerstens aan die Here en te sê, Here help my, is 'n daaglikse besluit wat ek moet neem, en ek moet steun op die mense rondom my. As ek voel hierdie dag gaan nie baie goed met my nie, dan moet ek dit vir iemand sê, want die oomblik wanneer ek sê dit gaan nie so goed nie, dan ewe skielik lyk hierdie probleem dalk bietjie kleiner vir my. So ja, ek sal sê om te begin is om oor te gee vir die Here, en dan definitief mense langs jou te kry wat jou sal help en jou sal bystaan. Ek waardeer dit so baie en ek dink ek gaan 'n bietjie land en net sê dankie dat julle vandag regtig waar julle kan so baie praat en julle het so baie om te sê. Maar ek dink twee goed, vertrou in die Here. Sê hoorie, ek tree nou op. Nommer 2, 'n support groep soos Grace Online met saam met Chris en Kenneth hulle en al die manne en jouself een van die fasiliteerders of jy help die manne op hierdie support groep. Dankie daarvoor. Net so daar is 'n weg uit. Vrouens, julle het 'n voice. En op die description gaan ons dit aanhou sit. Hoe kan ons in kontak kom met Grace Online? Hoe kan ons begin met hierdie program? Hoe kan ons met hierdie encounters tyd spandeer en net sê Here, ek kom vry. 2,5 jaar. Ek eer jou daarvoor. Julle het 'n great toekoms voor julle en ek sê dankie vir julle storie. Ek dink julle storie het ons getouch, maar daar's soveel meer praktiese goed. So, dankie vir julle totale honesty vandag. Ek sê dankie vir julle en ons gaan dit gebruik. Dankie daarvoor. Dankie. Ek dink as julle hierna kyk, maak 'n besluit vandag. Gaan ek aanhou deel wees dat 'n silent killer my en my gesin of my lewe uitmekaar rip? Want nie net Grace Online is hier nie, jy moet daarna kyk en jy moet die besluit maak. Ek is klaar en ek kan nie klaar wees op my eie nie, want jy het al hoeveel keer probeer. Pornografie gaan jou net dryf om verder van die Here te voel en dis in jou gesin voel. So ons gaan die resources. Ek dink ons moet iewers in 'n beskrywing dit neersit. Hoe kom die man of die gesin by julle uit? Ons moet daai deel iewers in 'n beskrywing sit, Chris. Ons kan daaroor praat ook, maar iewers gaan dit op hierdie uitsending gaan ons dit iewers moet plan maak hoe om dit bymekaar te sit. Ja, so ek dink ons kan daai los van die heel einde ietsie wat ons net moet besef. Ons gaan of wag, kom ek sê, jy wat daar sit, jy gaan altyd sukkel totdat jy nie besluit het om jou skuld neer te lê nie. Totdat jy nie besluit het om jouself oop te maak teenoor die gemeenskap. Totdat jy nie besluit het om die tools te gebruik wat ons vir jou wil gee nie. Totdat jy nie daai besluit gemaak het nie. Hierdie ding gaan nie van self breek nie. En Morney, dis die kruks van dit. Alles wat Kenneth nou verduidelik het, die hele program, dit is, jy woon nie 'n klas by nie, hierdie is nie 'n vinnige kursus nie. Hierdie is 'n lewensveranderinge proses. Wat kos dat die mans moet daai besluit maak? Nie net een keer nie. Yes, om uit te reik, is 'n once-off ding. Maar dan gaan dit kos om daagliks te werk daaraan, weekliks te werk daaraan, maandeliks te werk daaraan. En daai proses aanhoudelik te voltooi. Want as gevolg van dit dan, kom die vrymaking daarvan. Dit is,
ek glo solidly dat daar's tye waar die Here kan bonatuurlik intree. En ons het al van dit gehoor, mans wat vir jare lank vas was en in 'n oogwink kom die Here. Maar ons weet ook dat dit werk nie altyd so nie. Daar's 'n proses wat moet gebeur. Daar's dinge in ons brein wat moet gerewire word. Maar daai gaan kos dat ons daai eerste stap neem. So dit is wat ons moet net besef, dat dit gaan kos om daai besluit te maak. Kan ek jou iets vra? Baie keer gaan 'n vrou hierna kyk en sê sy weet. Ek weet vir 'n feit my man is in pornografie. Hoe kry ek hom uit by Grace Online? Want ek weet dit moet 'n eie besluit ook wees. Daai ou, Kenneth, jy deel jare met verslawing ook, maar die vrou kyk nou hierna en sê ek wens my man wil. Hoe het jy antwoord vir hierdie vrouens? Ja, weet jy wat die realiteit Morney is, dat bitter min manne gaan uitreik. Jy weet, miskien 1 uit 100 uit. As jy 1 uit 100 man uit wil wees, ek sal jou salieer as jy my kontak. Die kans is onwaarskynlik. Dis die feit. Punt is, hierdie ding maak jou vrou geweldig seer en jy weet dit. Jy weet sy kry seer. Die grootste impak sit aan haar kant en sy gaan deur die full force of addiction without the numbing effect. Want is nou nog gepraat van die numbing? Without the numbing effect of the thing that I've used. Die volle mag van die ding gaan kom op haar neer. So dis hoogs waarskynlik baie vrouens gaan sê, "Eers my man het hierdie probleem. Hoe kom ek by hulp uit?" En jy weet jou man gaan nie uitreik na hulp nie. Maar ons het 'n volledige toegeruste damesafdeling wat ons noem Women of Worth, wat ons daai waarde herstel praat in die vrouens se lewens in. En weet jy Morney, dit is nie eens nodig vir die manne om betrokke te raak nie. Die transformasie wat die vrouens beleef is ongelooflik. Ek praat van baie naby aan 200 vrouens, waarvan omtrent miskien 150 van daai vrouens se manne nie op die program is nie, en heel moontlik nooit gaan betrokke raak nie, waar die vrouens so begin skyn, begin excited and passionate raak oor hierdie hele herstelproses. Omdat die vrou 'n koop word, hoe om beter met dit te werk, of te bid, of te verstaan, Yes. totdat daai healing kom, eers by haar ook. Hier is wat gebeur. Ek sê vir die vrouens, en ek as man wat dit vir die vrouens sê, en ek het meetings elke dinsdagoggend met 30, 40 vrouens, ek sê vir daai eerste vrouens as hulle inkom, weet jy wat, en hierdie is belangrik, niks wat jy gedoen het, dame, liewe dame, niks wat jy gedoen het veroorsaak dat jou man op porn kyk nie. Niks wat jy gedoen het veroorsaak dat hy na porn kyk. Niks wat jy meer moes doen, niks wat jy minder moes doen nie. Dis niks met jou uit te waai nie. Die impak van dit sit op jou. Hy het hierdie probleem, Morney, 99% van die tyd. Lank voordat hy haar ewen ontmoet het, lank voordat hy jou ontmoet het jou man hierdie probleem gehad. Maar hy het met niemand gesels nie. Dis nie jou skuld nie. Nou sê ek vir die vrouens op 'n dinsdagoggend, weet jy wat? Ek as kennis namens al hierdie manne wat jou so bitter seer gemaak het, gee vandag vir jou die toestemming om beautiful, awesome, fantasties en briljant te raak. Jy het die reg om te word wat God jou bestem het om te wees, regardless of jou man betrokke raak in 'n herstelproses of nie. Dis jou Godgegewe reg. Jou destiny is nie gekoppel aan kan nie beperk word deur jou man nie. Weet jy, en dan gebeur 'n amazing ding. God se gees raak hulle aan die ander kant van die skerm waar ook al nie in 'n oomblik nie, oor 'n tydperk, maar hulle moet dit baie hoor en hulle begin so uit te styg. En dan letterlik raak daai vrouens beautiful, awesome, fantasties en briljant. En weet jy wat gebeur in die proses? Die manne begin te sien, o genigtig. Manne, ek gaan my vrou verloor as ek nie nou my sokkies, sy raak beter, sy raak beautiful, sy raak awesome. Sy love my meer. Sy raak, jy weet, totaal en al wat die Here wil hê sy moet wees. En nou begin ek te veg vir haar hart. Hoe amazing is dit? Nou begin ek te veg vir haar hart, want nou het ek iets om te verloor. Dis so dit werk. Ken, en ek praat ons, en as ek met aan 'n tiener dalk dink, miskien kyk die tienerseuns hierna. Moenie dink dit is 'n ou oomie wat daar in 'n kantoor bo sit vol rook en hy kyk nou sy skreen hier nie. Dit begin op 14, dalk 12, dalk as 'n tienerseun en jy word eksperimenteer hierdie ding van pornografie. Ou, jy het dit net so dringend nodig. Moenie wag vir nog 'n week of nog 'n maand of nog jare wat verby moet gaan voordat ek sê, hoorie, hier steek my hand op, ek moet uit hierdie uitkom. Weet jy wat Morney, die realiteit van die hele proses is, amper 80-90% van mans wat by ons program aansluit, was al op die ouderdom van 10 of 11 exposed aan 'n vorm
van either pornografie, seks, molestering, you name it. En daai deur oopgemaak. Okay? So dink gou-gou. Ons as 30, 40, 50-jariges was al in die ouderdom van 10 of 11 daarin geexpose. Hoe was ons lewe toe ons 10 was? Niks in vergelyking met hoe deesdae se 10, 11-jariges. Die toegang wat ons 10, 11-jariges nou het tot free internet, wifi by die huis, by die skool, by die enige plek waar hulle toe gaan, is dit vrylik beskikbaar. En amper alles is al it's going. Ja. Jy kan amper alles nou daar kry. Dis die ding. So as ons as 30, 40 plussers al blootgestel was daaraan toe ons 10 of 11 was, hoeveel te meer deesdae se jeug. Dis shocking om te dink dat daar's nie meer fokus op dit nie. En ons het 'n totaal uitgeruste program vir enige tiener al die pad op. Daar's mense wat spesialiseer hoe om te werk met hierdie, wat hulle taal praat. Want wragtig waar ons as hulle met ons nou praat, dan verstaan ons halfte van die goed nie wat hulle sê nie. Maar daar's mense wat opgelei is om te verstaan, wat opgelei is om 'n verskil te kan maak. En om hulle te hoor. Wat hulle kan hoor. So, whether jy 'n tiener is, 10, 11 is, whether jy 'n ouer is met 'n tiener, ons het 'n plek daar vir jou. En hoe vinniger ons kan ons ouers ook net equip. En nie dat hulle soos 'n volstruis met hulle kop in die sand sit nie. Nee, dit sal nooit met my tiener gebeur nie. Hoe vinniger kan ons tot die werklikheid kom dat dit kan dalk. Dit kan dalk. Whether dit per ongeluk is en of hy 'n sprits daarvoor gaan soek. Of daar probleme by die huis is en of hulle 'n godvreesende huis is wat ma en pa lief is vir mekaar, waar daar geen probleme moet inkruip nie. Dit kan nog steeds. Of groepsdruk, of wat Daar's is hy. rugby toere, of whatever. Enigiets van hierdie kan gebeur. Ons moet nie naïef wees dat dit nie met my kind gaan gebeur nie. So ons moet hulle coach voor die tyd. Ons moet hulle die regte goed in hulle hand sit, sodat hulle kan weet, as hierdie opkom, ek weet, ek hoef nie daarna te kyk nie. Ek dink ons gaan nou begin amper land in die sin van hoor jy resources, hoe, waar, wie kontak ek, en ons gaan 'n podcast binnekort weer opneem, want ons gaan uitsaai op Maandag met Morney, waar ons ook wil gaan praat oor, hoe kyk ek na my kind se foon, hoe lyk screen time, wat is op screen time, hoe keer ek dat my kind verslaaf raak, nie net pornografie nie, maar soveel goed op sosiale media, so ons gaan experts inkry, wat ons gaan praat oor selfoonbeheer en sovoorts, maar Ken, ons waardeer dit so baie, dankie vir Grace Online, die program, die ure wat julle insit, mans, vrouens, lewens te help verander. Hoe kom hierdie manne, hoe kom die vrouens by julle uit, hoe kan ons hierdie program deel maak van hulle lewens? Ek dink Chris kan sy details daar share, as hulle met hom. Ja, so natuurlik, ons het 'n volwaardige website, gaan na graceonline.co.za. As julle wil 'n persoonlike WhatsApp stuur, as julle nie wil daai roete gaan nie, my nommer is 07936365565. Dit sal 10 ook op die skerms kom, maar kontak ons. Maak daai eerste stap. Man, vrou, tiener even. Kontak ons, stuur ons 'n WhatsApp. Dis so maklik soos dit. Van daar af kan ons die hele proses in die gang sit. En dan ook is ons baie opgewonde dat ons gaan met julle as Lewensentrum begin hande vat om so 'n program ook vir die globale kerk aan te bied, waar ons kan net bietjie fasiliteer, net bietjie daai coaching doen, hoe om hierdie goeters beter te hanteer. Ons wil sien dat manne gesond word, en vrouens, en tieners, en gesinne. Ek dink dis hoekom jy 'n kerk vir 'n gemeenskap is. So, Ken, enigiets nog van jou kant af, voor ek? Ja, ek dink Mona, as enige mense wat na hierdie video kyk en julle voel vandag, hierdie opname kyk, julle voel vandag, julle wil betrokke raak van die oplossing. Dis om my hart sit, en dis wat Chris in die laaste van gepraat, jy baie welkom met my kontak te maak.
En dan gaan ons opleiding doen, ons sal hulp verskaf, ons sal resources gee, ons sal support. As jy besef dat daar 'n tsunami golf op pad, dalk is al klaar besig om te breek oor ons hierso en jy wil deel wees van die oplossing en God het jou geroep om deel te wees van dit. Jy voel iets stir in jou hart as jy na my luister. Kry my details by Chris of op die website, kontak my en dan doen ons dit en ons maak seker dat ons nie vasgebind is met ketTINGs nie, dat ons hande opsteek in die kerk op 'n Sondag, dat ons Jesus se teenwoordigheid voluit kan beleef en dat en dat ons gemeente groei en dat ons gemeenskap groei, ook snaaks gemeenskap, dat ons dit groei en dat ons word wie die Here ons geroep het om te wees, daai beautiful, best, awesome, brilliant person. En dis nie net vir die vrouens, dis vir die mans ook. So raak deel van die proses en ons geniet dit. Dis 'n lekker journey, dis 'n harde journey, dis transformerend, dis vervullend, dis amazing. Dis okay, ons manne soek challenges. Ek sê baie dankie. Chris en Kenneth ken ek regtig al jare. Hulle is doodnormale manne wat hulle eie gesinne het, eie kinders het, maar hulle is reël mense. Dankie dat julle reël is, dat julle eintlik 'n groot passie wat julle het vir ons mense. Een van hulle is kom vry van hierdie goed. Okay, op watter vlak ook al, maar pornografie veral. Manne, baie dankie. Ons bid vir julle, ons bid vir Grace Online. Die Here help julle, hy's met julle en dankie dat julle kon wees. Alles wat mooi is vir julle. Thanks Morney, dankie. Baie dankie Morney en dankie vir almal wat gekyk en geluister het. Sien uit. Ons praat weer vandag, Morney op Maandag. Alles wat mooi is.